Welkom, my naam is Christel Brimmer. Ek is die kosmetiese konsultant hier by die Health Farm Apteek. Ek is Shanay Vos. Ek het nou onlangs getrou. Was Shanay Steyn gewees en ek is 'n apteker hier so by Health Farm Apteek. Okay, so ons weet dit is nou vakansietyd en ek wil eintlik net 'n paar wenke gee oor hoekom dit belangrik is om 'n draai by die apteek te maak, by Health Farm Apteek, om jou noodhulptassie reg te kry vir die vakansie. So eerstens, in jou noodhulptassie, belangrik is verskillende grootte pleisters, sal nou by die medikasie kom, vir klein snye, skrape, wonde, as ook 'n rol pleisters vir enige groter wonde. Jy kan ietsie soos 'n antiseptiese vloeistof en 'n antiseptiese salf ook byderhand hou. 'n Bietjie hidrokortison, bietjie antihistamienroom vir enige jeukerige uitslagte en insekbyte is ook baie nuttig. En dan indien jy per ongeluk 'n brandwond opdoen, kan jy ietsie soos 'n burn shield ook in jou tassie hou. En dan medikasie wat jy kan saamvat wanneer jy nou reis. Begin met pynstillers vir enige pyne, spierpyne, hoofpyne, ietsie soos 'n ibuprofen en 'n parasetamol, dan teensuurmiddels indien jy sukkel met maagsuur of sooibrand. Ons weet nie altyd wat ons gaan ervaar wanneer ons by ander plekke hulle kos en water drink en eet nie. So definitief ietsie soos 'n antidiarree medikasie en medikasie vir maagkrampe. 'n Reissiekte tablet is ook belangrik wanneer jy beplan om met die vliegtuig of die boot of jou motor te reis. Dit help teen naarheid en braking. Enige verkoue en griepmedikasie wat 'n hoesdroop insluit, kan jy ook saamvat, as ook 'n antihistamien wat as jy na 'n plek toe reis met baie allergene. En dan belangrik, moenie jou voorskrifmedikasie vergeet nie. Maak 'n afskrif van jou voorskrif indien jy beplan om oorsee te reis. So asseblief, kom maak 'n draai hierso by Health Farm Apteek, waar die vriendelike aptekers en behulpsame assistente jou sal help om die regte medikasie in jou noodhulptassie te kry vir 'n sorgvrye en 'n onvergeetlike vakansie.